Vriende, goeiemôre. Koffiekuier 532, Donderdag die 9de September. En ons begin in 'n vanoggend lees aan 1 Johannes 1. Ons gaan vandag so die eerste 10 verse saam lees. Nou dis die gedeelte waar Johannes dan nou in hierdie eerste brief die geloofsgemeenskap, waarskynlik dan nou die huisgemeentes daar rondom Efese, waar hulle bemoedig en aanmoedig om getrou te bly, nommer 1 aan die inhoud van hulle geloof, nommer 2 in Jesus Christus natuurlik self, en nommer 3 dan in hierdie uitleef van 'n baie praktiese geloofslewe, juis om daaraan uitdruk te gee dat hulle deel van die geloofsgemeenskap van Christus is. So die impak van hierdie boodskap was natuurlik groot gewees ook, aangesien dit deur hierdie bejaarde, hierdie geliefde leermeester, kom ons sê dan hom amper afgetrede dominee Johannes, aan hulle oorgedra word, en Johannes was iemand gewees wat nie net persoonlik die pad saam met die Here Jesus geloop het van die begin af nie, die groot leermeester nie, maar Johannes het ook dwars deur sy lewe getrou gebly aan hierdie roepingspad, tot op die punt waar hy moes nou ook op die eiland Patmos verban is, juist ter wille van sy geloof. En Johannes se primêre boodskap aan hierdie huiskerke lê daarin, dat hulle moet iets wou deel met hulle oor die goddelike geheim, wil mense amper sê, van die inkarnasie van Jesus Christus. Verder het hy natuurlijk dan ook die praktiese liefde vir mekaar onderstreep en gesê, dit moet die verskil maak in julle lewe. En dan ook laaste sy appel wat hy eintlik gelewer het vir die ouens om te sê, in hierdie geloofsreis van julle, bly volhard om nee te sê vir die sonde. So die boodskap was nodig gewees ook weens die invloed van die valse profete, wat steeds 'n impak op die geloofsgemeenskap gehad het, al is dit mense wat intussen tyd eintlik uit die gemeente weg is. En mense sien dit ook in jou eie lewe baie keer. Nou, hierdie valse profete het aanspraak gemaak dat hulle die inspirasie deur die Gees het, maar op die ou end kon hulle uit hulle lewe uiteindelik gesien het, maar hulle praat nie met die leiding van die Heilige Gees nie. Nou, ons weet nie wat al die leringe van hierdie valse profete was nie, maar kan uit die boodskap, uit die briewe van Johannes aflei, dat dit dinge moes insluit, dat hulle byvoorbeeld die vleeswording van Jesus Christus eintlik ontken het, dit sluit aan by die gnostiese dwalings dan ook, dat hulle ook op 'n manier gesê die praktiese uitreik na mense nood, dis nie so belangrik nie, want dit gaan meer oor geestelike verhouding met God, en hulle het ook eintlik die krag, die invloed van sonde in hulle lewens onderskat, gesê dit is nie regtig so effek nie. Nou onmiddellik as ek dit sê, sal jy hoor dat dit goed is wat ook in ons tyd nogal hier en daar opkom as gedagtes waarmee mense leef. So, Johannes skryf dan aan hulle hierdie gedeelte, ek wil graag vanoggend saam met jou die eerste 10 verse lees, en hoor die taal van die evangelie van Johannes ook, as ons dit vanoggend saam lees. Kom ons lees, 1 Johannes 1 van vers 1 af. Van die begin af was hy daar, ons het homself gehoor, en ons het hom met ons eie oë gesien, ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom en ons het hom gesien en is getuie daarvan. En ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. En die gemeenskap waarin ons deel het, is die met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. Dit skryf ons sodat ons blydskap volkome kan wees. Nou gaan hy oor na die tweede perikoop toe hy sê, dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en daar's geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus sy Seun ons van elke sonde. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. Pragtige gedeelte waar Johannes dan ook kom en hy sê aan die een kant in die eerste vier verse dat hy teruggryp nie net op sy eie persoonlike geloof nie, en sy ervaring van Jesus Christus nie, maar ook hoe hy dit heeltyd nog in sy bediening verkondig het, geloof in Christus dan nou. En aan die een kant kom Johannes en hy leef klem op die fisiese kant van die vleeswording van Jesus, 4 keer.
praat hy van sien, hulle het hom gesien, twee keer sê hy hoe hulle hom gehoor het, en een keer sê hy selfs hoe hulle aan hom aangeraak het. En nou moet ons onthou, vriende, Johannes was 'n ooggetuie van die vleesgeworde Jesus. Ek bedoel, hy het saam met Jesus en die ander disippels daai stofstrate van Jerusalem, Judea en Galilea geloop. Hy was getuie gewees van dit wat Jesus in die koninkryk van God verkondig het, van Jesus se bediening. So Johannes getuig baie sterk van hierdie vleesgeworde woord, dat hy mens was waarin jy kon sien, wat jy kon hoor, wat jy aan kon raak. Maar dan beweeg Johannes ook oor om eintlik die, kom ons sê dit nou maar, die geestelike kant van Jesus se goddelikheid te beklemtoon. Daarom sê hy, hy is die een wat van die begin af was. Hy is die een wat die woord van die lewe is. Hy is die een wat die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons verkondig is en wat God self, Vader en Seun, in Jesus Christus verbind om in gemeenskap met hom te leef. So, dit is asof Johannes hierdie twee pole vas, so aan die een kant die baie fysiese menslikheid van Jesus en die ander kant sy goddelikheid. So, hy kom en hy sê, die woord van God, God self, het vir hom wat Johannes is laat glo en daarom getuig hy ook met 'n stuk gesag oor hierdie vleesgeworde woord van God. En Johannes sê, dis immers die basis, nê, van geloof in Jesus Christus wat verkondig word en dis hierdie Jesus se die vleesgeworde woord wat ons inbind in die gemeenskap van gelowiges. Nou, soos ek net gesê het, die ooreenkomste met die inleiding in die Johannes Evangelie laat die mens onmiddellik besef dat dis dieselfde persoon wat hier in die praat is wat hierdie dinge verkondig het. En dan kom Johannes en hy sê Jesus is waarlik mens gewees, maar Jesus is ook waarlik God. En die ontkenning van enige van hierdie twee stellings, dat Jesus nie waarlik mens was nie, of nie waarlik God is nie, vriende, is eintlik die ander een maak dit net 'n halwe waarheid. Jesus is nie net mens nie, hy is ook nie net God nie, hy is albei. Dis in hierdie twee nature van Jesus Christus wat die krag van die evangelieboodskap in die wêreld vir my en vir jou ook gelees. Want hy bring op 'n manier, kan mens letterlik sê, hemel en aarde by mekaar uit. In Christus word die hemel en die aarde met mekaar verbind en kom God by mense uit. En het ek en jy die voorreg om in 'n verhouding met die lewende God te leef. En daaroor kan 'n mens mos nou net bly wees. Dan gaan Johannes verder in vers 5 tot 10. En hy kom stel eintlik die hart van hierdie vleesgeworde seun van God, die boodskap van hom aan die orde, wanneer hy sê, in hom is daar lig, daar's geen duisternis in hom nie. En dis ook, sê Johannes dan, die maatstaf wat ons moet gebruik om die valse profete se boodskappe te beoordeel. Jy kan nie in gemeenskap met God leef, maar ook in die duisternis leef nie. Johannes sê, as dit wel gebeur, dat jy in die duisternis leef, dat jy met die praktyke van die duisternis besig is, dan leef jy nie regtig in God nie, dan bedrieg jy jouself as jy sê, dat jy in gemeenskap met God leef. Hy sê, waar jy 'n mens in verbondenheid met God leef, en hierdie geloofsgemeenskap leef, daar kom die Here Jesus vers 9, en hy reinig ons van alle sonde. Hy onderstreep het eintlik daar in vers 9. Dis ook belangrik dat ons natuurlik in vers 7 sal sien, dat Johannes eintlik beklemtoon dat hierdie reinheid, hierdie reiniging, iets is wat net binne die geloofsgemeenskap kry. Hierdie gemeenskap in die eerste plek tussen mens en God, drie enig, maar eintlik dan binne die Hebreër geloofsgemeenskap dan onderling ook. En dit beteken dat as jy deel is van 'n geloofsgemeenskap, dan moet jy nie jouself verlei en mislei deur vir ander mense te sê, o, weet jy, ek is eintlik sondeloos nie, ek is perfek nie. Twee vrae waarmee ek jou vanoggend wil los. In die een kant, hoe dink jy oor die vleesgeworde woord van God in jou lewe vandag? En die mens kan dit nou vreeslik uitbrei, vriende, om te praat van, wat is jou kernbelydenis oor Jesus Christus? Maar besef ons, dat ons verlosser, Jesus Christus, die een is wat God op aarde kom word het, wat mens geword het, terwyl hy God was, sodat ek en jy kinders van die lewende God kan word. Letterlik, Jesus Christus, ons verlosser, is die een wat hemel en aarde by mekaar gebring het, wat vir my en vir jou by God uitgebring het. Wat 'n wonderlike belydenis is dit nie? En die tweede vraagie wat ek dalk wil vra vanmôre is ek en jy bereid om in die eerste plek teenoor onsself, maar dan ook voor God en eintlik binne die geloofsgemeenskap te erken, dat ons met 'n stuk sondige natuur leef,
en dat ons moet bereid wees om daardie sondige natuur van ons te bely, sodat ons die vryspraak in Jesus Christus kan kry. Johannes kom sê vir ons, in God, in Christus, in die vleesgeworde woord, is daar lig, daar is geen duisternis nie. En ek wil daarom vanmôre eintlik afsluit deur vir jou te vra, met watter goed wat in die duisternis hoort, is jy dalk besig? En is dit die tyd dat jy dit opnuut voor die Here sal bely, die Here wat hemel en aarde by mekaar gebring het, wat vir my en jou by God uitgebring het, dat ons voor hom gaan sê, Here, hier is ek. Ek wil nie in die duisternis nie. Ek wil in die lig lewe soos U in die lig is. Sit so dan bid ons saam volgend, vriende. Here Jesus, baie dankie dat ons vanmôre kan weet dat U letterlik hemel en aarde by mekaar uitgebring het. Dat U die een is wat God was, deel van die drie eenheid, deel van die skepingsorde, maar dat U self prys gegee het en aarde toe gekom het en as mens op aarde geleef het, juis om vir ons as mense weer in ons verhouding met God te herstel. En wil U daarom deur die Gees vir ons die krag en die genade gee om inderdaad dit te bely elke dag opnuut. Om te sê, Here, U het ons vrygemaak en daarom wil ons in die lig lewe. Daarom wil ons so leef dat U koninkryk in ons sigbaar sal word. Doen dit deur U Gees. Dankie dat ons saam met gelowiges oor baie eeue heen ook deur hierdie geskrifte van Johannes kan werk en dat ons in dit alles, Vader, U stem kan hoor. Seën vir ons, wees met ons vandag. Dit bid ons, Here Jesus, in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker dag verder, geniet hom. Môre kyk ons dan daarna 1 Johannes 2, so die eerste 2 perikope. Ek het gedink om die hele hoofstuk deur te lees, maar dit is dalk 'n bietjie lank. So ek dink dis so tot by vers 13, 12 rond. Lees gerus solank dit deur en dan gesels ons môre daaroor. Geniet jou koffie, geniet jou donderdag en mooi loop. Ons sien mekaar môreoggend weer.